Thursday. It's a live Têkkel Talk Show. Wonderful to be back. And welcome to my co-presenter, Mr. Alberic Wolmer. Alberic, hoe is je weer aan Kuilsrivier? Lekker, ons die Sharks gewen. Was het nou laatst naweek of die week voor? En Makisaki, ons die Sharks gewen, guys. So die weer is altijd zonnig in die kap. So ja, hoe is dinge jou kan, Heidi? Always good. And good evening to each and everyone tuning in once again. My sincere appreciation to everyone who tuned in last week. We had Proteas coach Mr. Vincent Barnes live on our show. What a interviewee, Alberic. We learned so much about cricket, but also we learned a lot about soccer. Unfortunately, his team lost in the UEFA Champions League final. But Vincent, thanks so much for having us, and what a privilege, what an honor. No, for sure, Heidi. And yeah, we learned so much, like you said, just the nuances behind the scenes, the things that we don't get to see as cricket fans watching cricket. But yeah, what a great legend of the game and motivator of the game. So yeah, thanks, Vincent. You watching? No, for sure. And then a special shout out to Safik Baton from Op die Hoofpaviljoen. We had a message from him saying that, yes, ek praat so mooi Engels vir 'n man van Mamasbury, so he wanted some more Afrikaans. So Safik, vanaand praat ek in my moedertong. Ek gaan hom 'n bietjie alternate vir jou, bietjie Afrikaans, 'n bietjie Engels. So groete daar vir die mense in Parel. Alberic, before we get to our interviewee, and it's a big surprise, I think we're again making history. Let's have a sneak peek at the Rainbow Cup. We know we had an invitational team playing the Cheetahs. Die results het nou nie gegaan in die guns van die Bloemfontein se ouens nie, maar kom ons loer gou lekker rugby hierdie naweek op. En dit is natuurlik jou geliefde Stormers. Massive game. Enige kommentaar? Look, it's a massive game. I think that's 1 versus 2, so it's going to be a huge. We said it last week. It's going to be a huge game. It's going to be, a decider for who's going to be playing, towards the end of the tournament. Now, hopefully, that North versus South game later this year, will possibly be determined by these two teams. But at the same time, Lions opened up the tournament quite nicely last week with that win over the Bulls. And yeah, it just makes the Bulls more reachable. A couple of weeks ago, they just felt very far ahead of the pack. But yeah, still with that win, Stormers and Sharks could possibly catch up to them. No, for sure. And then obviously the big game on Saturday, the Sharks taking on the Lions, and I'm backing the Sharks. The Sharks is actually my team. The Sharks, they dipped a bit. I'm a bit disappointed, so I'm not going to say Sharks. I'm going to say Sharks. But we're hoping vir Lucanio Am en his team. Daar is 'n paar manne wat natuurlik nog 'n laaste tik agter die naam wil hê vir die Britse Tour, en die naber sal met vergrootglas kyk wie daar na die wedstryd tussen die Sharks en die Lions gaan perform. But action packed again between the Stormers and the Bulls, and then obviously the Lions at Emirates Airline Park taking on the Sharks. And for those that don't know, just a reminder of the previous week's game. For those that don't know, Stormers over the Bulls, over the Sharks. So yeah, guys, if you didn't see that one, well, there you have it. There for the second time on the show, the Stormers thumping the Sharks there. I think it was Tim Swiel in the dying moments slotting that penalty, and die Sharks natuurlijk sterk tussen die bene huis toe. Alberic, obviously tonight making history for the very first time, Springbok rugby player on Têkkel Talk Show. Great legend of the game, great legend of Newlands. We all know we put the flyer out 2 days ago, and people were giving some love to seeing Juan back in possibly PP colors at least, or Stormers colors at least. So yeah, it's we're all excited about it, and tonight no exception to that. So guys, without further ado, let's welcome back, well, for the time being online, the legend of Newlands, Juan De Jongh. Hey man. Here we are. Lekker man. Here we go, guys. The legend. As dan my afgehang het, natuurlik sal sy naam die eerste naam op die lys gewees het wat nie naambaar moet uitlees vir die Britse news, but that obviously a discussion for another time. Yes. Thanks man, dat ek op die show kan wees. Ja, het was eintlik al 'n tydjie al wat ons weer gepraat het. Finally maak ek my appearance hier. Awesome, great stuff. Juan, baie dankie dat jy vir jou tyd en ons waardeer dit. Ek weet dit is baie besig. But let's get straight into it. For those that don't know Juan De Jongh,
your background. Where did everything start for you? Yeah, it's actually a long story. It's actually started from the age of 7, 8 years old. Ever since I picked up a ball, I loved the game. I went to school at Huguenot High School, and it was such a long process, from that time to this, to achieving all these things. But I must say, the challenges for me throughout was exceptional, just because of where I come from, and the type of frame I was in to achieve the things that I want to achieve, because I wanted to be a Stormer and a Springbok ever since I understand the game. I wanted to be a blue and white hoops, looking at, the days of Brighton Pauls, Pieter Rousseau, Robbie Fleck en al die manne. So het was altyd 'n tawe journey geweest, maar ek bedoel, van kleins af geniet het altyd. En ek het skool gaan by Huguenot Laerskool, skool gaan by Huguenot Hoërskool. Alhoewel het by 'n hoë standaard skool gewees het, was altyd tawe tye gewees tussenin, so dit was altyd maar 'n grand journey gewees, en hopelik vir my was dit maar net om 'n sukses te maak en die droom uit te leef wat ek vandag uitleef, wat ek al van 'n klein tyd gehad het. So dis absoluut 'n great journey, maar as nog voortgaan op daai journey. Ja, nee, awesome. Seker. Daar al die pad daar van Wellington af. Juan, jy was baie vroeg in jou skoolloopbaan, was jy geïdentifiseer as 'n moontlike toekomstige professionele rugby speler. Hoe het jy daai druk hanteer as 'n jong mannetjie wat jy goed lees in die koerante? Hoe het dit jou geaffekteer en wat het jy gedoen om daai druk te hanteer? Ja, ek moet sê, dit was altyd die opinie gewees van die ouerige geslag, soos die ouerige mense die talente myself gesien het, maar vir my waar die uit was dit maar net belangrik om die game te geniet en dit enjoy, en dit was belangrik om dit te enjoy saam met vriende. En soos my journey aangegaan het ek maar altyd obstacles gehad. Ek bedoel, ek het op skoolvlak kon ek nie proewe deelgeneem het wat ek wou deelgeneem het. So ek was 'n jaar te vroeg in die skool gesit, so ek kon nie eintlik net onder 12 proewe speel, en as jy nog staan het 3, 4, of ek's in die hoërskool wil ek nog onder 13 proewe speel en goed soos dit. So die journey deur skool was baie taaf geweest, net om proewe te kon gemaak het en kans gestaan het om Holland klere te achieve, en dit was my end goal geweest. So al die achievements wat eintlik op skool gebeur het, alles begin eintlik na skool. So ek moes baie patient geweest het in daardie aspek. So na skool eintlik het ek my eintlik gevra, luister, wat gaan maak my lewe? Toe sê ek wil 'n professionele rugby speler. Toe sê sy my vir maar ja, maar my droom was om eendag vir die Springbokke te speel, vir die Stormers te speel, en toe na skool toe besluit ek om Stellenbosch Rugby Academy toe te gaan, om te verder studeer, obviously sport management, maar ook mijn deel was deel van om deel te wees van die Rugby Academy, om eintlik te achieve om 'n professionele rugby speler te wees. En ja, dit was 'n great besluit vir my gewees om daarin te gaan. Obviously my ma het deur tawe tye gegaan om my daar te hou, maar die proses wat ek daar kon gewees het my kans gestaan om onder 18 Boland Krenwiek te speel in 2006. En toe ek dit achieve, toe deure dit begin oopmaak vir my, en ek het 'n goeie toernooi gehad in die Krenwiek. Toe achieve ek die SA skole B-span. En ja, by die B-span, by die SA7 B-span, toe in Italië speel, toe kry ek 'n geleentheid om Western Province Rugby Institute te gaan. En van daar het dinge net vir my gekickstart. WP Rugby gespeel, opgekol SA Sevens in 2008 vir Paul True. Selfe jaar, einde van die jaar, maak ek toe koörasie in vir die Stormers kamp in George, wat ek saam die groot name moes gewees het, John De Jongh, Luke Watson, Gubani Bovo, Toon Rashivanga. Ek dink die klink mannetjie tussen die groot honde. Ja, maar het was challenging geweest. Ek bedoel, even op 'n jong ouds, onder 18, onder 19, het coaches my baie gesê, luister, jy gaan nie Springbok wees sommer of professionele rugby wees op in 'n senterposisie waar almal 110, 120 kg wees. En ek is maar net uit die 8 kg, so ek moet gym en ek moet dit wees en ek moet daar wees. So alle challenges op daai jong vlak het my eintlik 'n bietjie gebou vir die persoon en die rugby speler wat ek vandag is. So ek moes oor dit gekom het en het spesiaal gesê, luister, dit gaan nie oor ander mense opinie is nie. Op die einde van die dag hang dit van myself af. En obviously weet ek wat die oddsteen is, maar ek net seker maak dat ek die dinge kan kontrol wat ek kan kontrol, en dit is obviously, as ek die groot manne speel, maar ek seker maak ek tackle vir hulle, maar hulle moet ook seker maak hulle kan vir my tackle. So is altyd 'n win-lose situation, maar jy moes seker gemaak het jy tikkie belangrike goed en jy fokus op die belangrike goed en nie jealous en geworried oor ander mense nie. So dit was 'n tough journey, maar ek bedoel elke minuut, elke sekonde die afgelope paar jare en maande was vir my absoluut fantasties. Awesome.
Juan, ons gaan net gou as 'n paar comments wat deurkom. So dankie, guys, thanks a lot. Het gaan warm ja, so ja, ek gaan 'n paar natuurlik baie ouens wat bly is. Jy's op die show vanaand en seker baie ouens wat bly is dat jy Stormers toe kom. So Rowan Galang Olivier sê Juan jou eyster. Michael Donald de Kok sê welkom terug in jou Hunterland eyster. Soms manne wat deur kom vandag, hè. Die manne ja, dat weet ja. Hulle kom deur ja. Eyster, dan dink ek sy in. So yeah, nee, great. Thanks for the comments, guys. So yeah, Juan, jy het net nog gemention, jou daar op Stellenbosch en so aan. Jy's wat miskien mense nie weet nie dat jy's een van die eerste, in fact, jy is die eerste Springbok wat Varsity Cup gespeel het wat Springbok geraak het. Wanneer jy besluit vir jou soos in geslaan, hier kan ek 'n carrière maak uit rugby uit. Of dit nou was dit 'n game gewees, was dit 'n coach wat vir jou gesê het, kyk, you are the real deal. When was that moment for you? Van my kant af moet ek sê, het alles gegaan oor my familie se support. Moet ek sê, ek bedoel my ma en my pa het my support deur al soveel dinge wat stories wat ek kan vertel, hoe hulle my support het om vandag hier te kon wees. Ek bedoel, proewe toe gery as hulle nie kan nie, baie keer het ons een kar gehad en my pa werk toe gaan en my ma vat my loopplekke toe en sit dinge in plek vir my om daar uit te kom of even boots te kry en goed soos dit. So die support van familie was die groot ding gewees. Daar was 'n moment wat ek vir myself sê, yes, nou kan ek 'n professionele rugby speler wees. Vir my was dit maar net enjoy elke moment, enjoy elke proewe, enjoy elke game en geniet dit en challenge jouself om beter te wees, challenge jouself om die ander opponente te outplay en goed soos dit. En toe ek gefokus het op sulke tipe goed en hoe my oefeninge en die proses, die resultate het maar net gekom van self. Sodra jy te fokus op, yes, ek moet eendag 'n Springbok wees en ek wil eendag 'n Springbok wees en dit moet die manier wees. Dan vergeet jy van die proses, van die harde ure wat jy insit, saans om 5 K's in te sit, die gymwerk wat jy in die oggend en in die aand moet insit, 2 keer 'n dag en goed soos dit. So die proses was my baie belangrik geweest, maar op die einde van die dag groot ding was geweest, ek het myself enjoy en ek het die game enjoy met vriende, met goeie vriende wat ook die game enjoy het. En dit het my net die journey vir my aangestoot en die main ding was my support van die familie af, en even my sisters wat nie so rugby kyk jy, hulle het ook altyd my kom kyk en support en dit het baie beteken en even my oudste broer ook. So ja, dit was 'n hele proses gewees en rugby was in my bloed gewees. Ek elke dag rugby gekyk het, ek het rugby geëet en om net die ouens te kon gesien het, especially daai tyd toe ek jonger gewees het, soos ouens soos Gio Appelon wat outomaties hulle gespeel het, kon eis hulle en iewes skielik dan kyk jy en jy kyk die mense so op die TV en dan iewes skielik jy begin nie soms met my manne te oefen en goed soos dit. En daai moments gee vir jou die realiteit dat luister hierso op die einde van die dag, ek kan dit ook maak want die oefen ek nou saam met die manne wat ek so op na gekyk het en ek moet net seker maak dat ek gefokus bly, 'n tunnel visie net op die regte goed en nie vasgevang wees op die verkeerde goed nie. En dit was my hele proses geweest en op die einde van die dag was dit maar net eintlik om my ouers trots te maak ook. Namens dat ek weet waartoe hulle gegaan het al die jare om my te kry waar ek vandag is en net die smile op hulle gesigte te sien terwyl as ek Stormers trui ontvang of as ek 'n Springbok trui ontvang, was vir my priceless geweest. So die mense trots te maak wat die belangrikste belangrikste mense in my lewe is. Yeah, for sure. Awesome. Juan, you obviously played with legends of the game at home. You played with Skalk Burger, Zaan de Villiers. You've mentioned Gio Appelon. You also played with, in my opinion, probably the best rugby player in the world at the moment, Cecil Colby. Overseas, you played with Malikai Fikatawa. You played with Lima Sapuanga. Over the years, as a youngster specifically, when you entered the fraternity of rugby, the one player that really contributed to your early development. If you have to single out one of them, who would it be? That's one of the toughest questions I'll ever as to answer. But for me, growing up, I mean, when I was still a youngster, my role model was Robbie Fleck, and
just idolizing him, and then opportunity came up when he coached me at the Stormers and at Western Province, and that was just something special for me. And I must say I've learned so much from Robbie Fleck as well, but there's so much names. I mean, if it wasn't for Davi's name and that sort of opportunity when I was at Stellenbosch Rugby Academy or Western Province Institute, I wouldn't have been here today. If Robbie Fleck didn't teach me the things he taught me, if my teammates didn't help me, especially like guys like, even those guys like in the same positions, because sometimes it's very competitive when you play in the same position, like Jacques Fourie and stuff like that. When I was 19, 20 years old, I mean, he was one of the best and one of the GOATs when it comes to the 13 jumper. But for him at the Stormers, being both of us, competing for one position, and him just helping me, giving me small tips was something special. And just, not sometimes you don't even have to ask stuff from a lot of the players like Joe Applon, Skalberger, John De Villiers, but just watching them, the way they are professional they are, even guys like Brian Abena, Tian Liebenberg, they're so professional in their own right, and to learn the small little things by watching them made a big difference. And the good thing about me was I was always keen to learn, and if you have an attitude like that, keen to learn, absorbing all the info, even if you don't think it's the right thing to do, just listen it out and have a feel for it, and that will take you places, because then you can mold yourself in a way, and what type of person you want to be, mold yourself in what type of player you want to be at the end of the day. So I was blessed enough just to play with all those players, and especially when it came to Wasps as well. I mean, when I came here, it was Ashley Johnson, Valeru, James Askell, Danny Cipriani. Even when it comes to attack, he is the GOAT of attack, because he calls himself NASA, because he tells him he puts people into space. So om 'n bietjie van hom te geleer, was absoluut fantasties geweest, en baie ander manne. So is moeilik om een spesifieke persoon uit te sonder, maar hooplik kan ek al die info wat ek geleer het oor die jare by al die spelers net hou en vir die geslag, die volgende generation waar ek gaan, om vir hulle te help en vir hulle seker te maak dat ek giet terug vir die game, giet terug vir wat ek geleer het, en hooplik kan ek 'n verskil maak, soos hulle verskil in my lewe gemaak het, kan ek dalk 'n verskil maak in die jongerige manne wat ook dieselfde wil achieve in die volgende 5 tot 10 jaar. Awesome. Nou ek gaan jou sê wat 'n verskil jy gemaak het op my lewe. Ek was in Nieuweland. Ons het die eerste episode gepraat oor, our favorite Newlands moments, en myne was ek dink het was 2012 gewees, game teen die Waratahs. Ek dink die semi-final teen die Waratahs op Nieuweland. En kyk, ons ken ons nou uitdraai, want wat vir my fantasties was, ek was op die kwartlyn, en toe jy breek, was dit letterlik soos ek kon die hele Waratahs manne in 'n lyn sien, en toe jy breek, toe sit die man is regter untouched amper, En dit het my uitgestaan as one of my fondest, Newlands memories. Ek was op Newlands gewees toe die Bokke gewen het in 2004 of 2005. Maar daai was een van my fondest memories. Wat was jou gunsteling moment op Nieuweland as 'n speler of even as 'n toeskouer? Wat was jou moment dat jy kan sê nee, dit het nou regtig vir jou geraak op die veld of van die veld af? Ja, vir my, ek moet sê, ek was 'n jong mannetjie, 'n laaitetjie gewees, en die eerste keer wat ek Nieuweland toe gegaan het, was saam met die skool, 'n skooltrip gewees het, Suid-Afrika teen Nieu-Seeland gekyk het, en dit was spesiaal gewees. Om agter die paal te sit en te sien hoe die balle oorkom, te sien hoe John Smith hulle opwarm en John De Villiers hulle opwarm. Agter die paal was iets spesiaal, en daai was iets gewees wat my eintlik 'n bietjie 'n stootjie gegee het om te sê, luister, ek wil ook voor al die mense speel en hierdie goed achieve wat hulle achieve, en die droom is nou hier voor my. Ek kan sometimes op die TV sien, maar as jy iets live met jou oë spesifiek kan sien, dit maak dit meer 'n realiteit om dinge te achieve. En dit was die eerste moment wat ek myself gesê het, luister, ek wil eendag op Nieuweland definitief nog speel, en ek wil voor hierdie mense speel, en met talente uitlewe wat ons man van Bofors gegee het. So ja, dis een van die eerste memories, en daarna is daar soveel baie op Nieuweland, maar ek moet sê, daai memory is so baie top, hy is seker top 2 in my boeke, teen die Waratahs in semi-final. Bietjie spyt, ek wil net opgestaan en 'n bietjie gedans het, maar die manne was nie boor my gewees, ek kon nie dans kry nie. So, het was nice gewees vir daai memories, maar soveel anders. Ek moet sê, 2014
en as kaptein om die Currie Cup te gelig het voor 45-50,000 people was special vir my gewees. Tight games, ek like of al die games op Nieuweland wat is, wat is iets van agteraf terugkom is ook altyd special vir my, die type games, wat mense nie altyd sal onthou nie, maar as wat spelers sal onthou. Maar ja, Nieuweland is so naby my hart, it's soveel baie goeie memories wat ek vir daar sal onthou en vir jare sal praat, saam met teammates en saam met mense ook. Verseker. Awesome. Ek weet nie of ek meer opgewonde is om hierdie legendariese rugby speler op my show te hê of om Alberic se Afrikaans te hoor. Alberic it's absolutely brilliant, broer. Ek moet nie fantasties hoor. Fantasties. Ek sien die man het al klaar begin. Bestaan jy? Ek sien die man al klaar begin en sê hierso Engels word weer gepriek in die Kaap. Hot step en jump step. Yusuf Davids, ja, nee. Ons het Engels, dit nog as Engels. En dan, ja, daar's 'n hele paar comments wat deurkom. Hy sê dit flights soos aankom. So dankie mense vir die comments. Laat hulle deurkom, Alberic. Ek sien dis warm as Wellington se mense, Sparrow se mense, dan het ons natuurlik die mense daar van Rondebosch en Wynberg wat deurkom. Juan, kom ek vat jou gou 'n bietjie terug, ek toets gou jou geheue. Natuurlik was dit vir ons rugby liefhebbers, was dit voor die hand liggend een of ander tyd gaan jy die groen en goud dra. Jy het talent gehad, jy het 'n paar goeie seisoene by die WP gehad. It was a matter of time. Die moment toe jou naam afgelees word, kan jy dit onthou? Waar was jy gewees? Die emosie, het jy gesit, het jy gestaan, het jy jou koffietjie of jou lemonadetjie jou handjie laat val? Deel hy spesiale oomblik saam met ons toe die naam Juan De Jongh gelees word vir die eerste keer as 'n Springbok? Nee, dis special. Ek moet sê, as enige droom wat 'n mens het en dit word waar, is iets wat jy nie kan beskryf in woorde nie. Ek moet sê, ek kan nog mooi onthou, ek was by die huis gewees. My ma en my pa, hulle was daar gewees en die hele familie was daar gewees en toe my naam genoem was dit soveel joy in die huis, soveel, happiness en vir my op 'n oomblik was dit 'n realiteit van my harde werk het ingeskop en ek het nog finally iets achieve, maar ook binne myself was 'n stemmetjie wat gesê het, okay, meneer, nou meer storie in agkom, because daar's 'n proses wat saam met kom. Ek wil nie net 'n one test Springbok visie of 'n oefenkap Springbok visie, ek wil ten minste 10, 20, 30, 40, 50 toetse speel vir Suid-Afrika en as jy net van is maklik, so Jan de Villiers altyd gesê, dit is maklik om 'n span te maak, is maklik om die Springbok 'n span te maak, maar om daar te bly is iets anders. En vir my was dit soveel van 'n special moment geweest. Net om te sien, ek sal meer sê my ouers was meer emotional as wat ek gewees het, because vir my was dit meer oor die task at hand, maar dit is om te sien hoe blyer vir hulle kon gemaak met die achievement wat die, om suksesvol te wees in ietsie kleins in hulle oë en wat hulle net kan trots op wees. Vir alles wat hulle deurgegaan het, soos ek voorheen gesê het, die goed wat hulle moes gedoen het, die klein goedjies wat hulle moes aangepak het, net om vir my op die platform te gee om dinge te achieve, is absoluut fantasties geweest. So baie trots om 'n Springbok te kon wees en even net te build my legacy. En vir my sit ek elke dag wat ek uitgaan vir enige oefening, vir enige rugby game, gee 120%, want die game is nie lankie, jy leen maar net tree vir 'n tydperk, vir 'n paar jare, en ek bedoel, rugby career is 12 tot 15 jaar as jy blessed is, maar so jy moet die beste maak af, so as ek eendag klaar is en ek is 35, 40 of whatever die case may wees en ek dink terug, wil ek aan trots wees en hopelik as ek op pad na journey toe, maar ek weet nog steeds as nog baie harde werk en as nog baie goed wat ek wil achieve. Awesome. Ek weet ons het nou gepraat oor my Afrikaans. Ek wil net jammer sê aan Yusuf, het was nie Engels nie, het was Engels. Jammer. Sorry guys. Sorry guys. Ek verstaan van hy. Johan het jou video. Yeah, let me stick to English, guys. I won't quit my day job. But back to you mentioned earlier, ek gepraat van jou die speler wat jy van geleer het en saam gespeel het. En in fact die volgende vraag gaan wees, wie was jou moeilikste opponent? Ek sien dis 'n comment wat deurkom van Eugene Sieber vir 'n vraag, toughest direct opponent.
tough is dat opponents. Ek moet sê, ek is 'n ou wat nie baie uitkyk of my opponente nie analyse nie, but bestaan te veel respekteer wanneer ek op die veld kom nie. So, maar daar is 'n paar spelers wat uitstaan vir my, wat ek 2 keer na moet kyk indien dit kom by enige rugby wedstryde op Saterdags, is die kombinasie van Nono en Conrad Smith, wat moet ek sê is een van my tafste opposisies. Net die feit dat hulle as 'n kombinasie goed gespeel het, nie net vir die New Zealand team, maar ook vir die Hurricanes ook. So en dis wat die midfield oor gaan is gaan oor kombinasies. Jy kry baie situasies wat of die 13 goed speel of die 12 speel, maar jy kry minder situasie wat albei saam perform op 'n goeie tyd en van mekaar af kan speel. So hulle staan vir my uit. Ek moet sê way back in the day was daar ook, ek dink Adrian Jacobs en Etienne Botha vir die Valke of iets of vir die Bulle gewees. So dis wat ek altyd na gekyk het om vir kombinasies. Dis hoekom hulle twee vir my so uitstaan, want om 'n kombinasie te bou is in die middelveld. Jy moet 'n verhouding hê van die veld af ook om 'n sterk kombinasie te maak op die veld. So alles begin eintlik maar nou daar. En Conrad Smith en Nono is definitief top of the list, maar ek sal sê daar's 'n paar ouens wat agter hulle kom, soos Jamie Roberts kom agter hulle. Ek sal vir Rene Ranger kans gee daar. So daar is 'n paar tappe manne, ja. Yes, what a lot. Massive names. Big names, yeah. Juan, obviously, away from rugby, you're married, your husband, you are a father to one. You've got a daughter. How difficult is it? Hoe moeilik is dit om die balans te tref tussen daai professionele rugby speler op seker te waak, wat eet ek, wat drink ek, wanneer oefen ek, wanneer gym ek, en dan natuurlik die balans te slaan tussen om 'n man te wees, getroud te wees en ook om 'n goeie pa te wees. Ja, nee, definitief. Ek moet sê dat jy moet 'n goeie balans hê. Soos ek voorheen gemens het, familie is baie belangrik, obviously. Ek is getroud saam met Simone en nou is dit 'n kleintjie met die naam Emily. So ja, sy is 'n handvol. Sy is nou 2 jaar en 'n paar maande. Maar ja, soos ek sê, familie is baie belangrik en eerstens, daar gaan soveel druk en pressure week in en week uit hierdie week om te prepare vir 'n rugby game, om op naweke te speel vir die 80 minute. Maar dit is belangrik om jou tyd te bestee saam met jou familie en seker te maak jou balans is reg. Soos met my ouers 'n rol gespeel het in my lewe om seker te maak ek suksesvol vandag, wil ek dieselfde effek hê op my kind Emily en hopelik vir haar die goeie voeding gee om die regte besluite te maak in die lewe. En as almal weet, is stawwe besluite wat die lewe vir jou sometimes vra en net van my guidelines te gee om seker te maak sy respek mense, sy respek ons, sy deel die liefde uit en care en as ek daardie stappe vir haar kan inleef, hopelik kan sy suksesvol wees in die dinge wat sy wil aanpak eendag. Maar ja, so familie is my baie belangrik. Ek bedoel, hulle sacrifice so baie vir my om my talente uit te lewe. Dis hoekom ek so belangrik is vir myself om sodra my vrou ietsie wil aanpak, dat ek vir haar support in 'n manier dat ek daar wees vir my kleintjie eendag as sy die kleinste ding wil aanpak en maak nie saak of dit 'n verwer of 'n swemmer of wat dit wil wees. Ek dink hier rugby nie is bly is weg af vanaf. Maar ja, het sal net nice om 'n support en whatever sy wil aanpak, because at the end of the dag het hang van hulle self af wat hulle wil achieve en al wat ons kan maak is guidelines te gee en hulle support in die kleinere goedjies en dis my groot goal om nie net selfies te wees in die goed te achieve wat ek wil achieve eendag, maar ook om 'n bietjie 'n goeie balans te hê en uit te kyk na my familie waarvoor ek so lief is en waarvoor hulle vir my so lief is. Yes. Awesome. That's fantastic. Juan, recently the news broke. You're coming home. We home is here in Cape Town. Ja, nee. Of ik kan Sharks. Nee, wacht, sorry gauw, alsjeblieft man, wacht gauw, sorry gauw. Sorry, wacht gauw. Hij is een fout. Juan, the news broke, you're coming home, right? What is your expectations as a player? What is your goal that you want to set for yourself in this new chapter in your life?
Yeah, I mean, the people that knows me, that followed me for the years, they know I'm all about challenging myself and setting goals for myself and achieving goals. That's why I always went to challenge myself, setting myself at the Stormers, trying to play 100 caps at Springboks, trying to play 50 caps, test myself at SS Sevens, try forcing myself to give myself a chance to play for Olympics, challenge myself in Premiership and playing in the European League. So every time I'm making decisions on my career and where I'm going, there's always a challenge that I want to achieve. There's always stuff that I want to, obstacles that I never want to get over. And when the opportunity came to go back to Cape Town, it was so special. John Dobson came to me and said, "Listen, we would love you back. Hopefully make an impact at the Stormers level." And for me, it was kind of a no-brainer, to go back home, for them to show loyalty in me and, wanting me back, and them thinking I can make a big impact in Western Province Stormers rugby is something massive for me. Personally, when I go back, there's so much I want to achieve as well, because when I left the Stormers in 2016, 2017, I stopped at like 97 caps for Stormers. So, to get over the 100 hurdle is something special for me, to jump into the legacy status of playing 100 Stormers caps. And there's also opportunity, hopefully in July, when the British and Irish Lions come, and they've got a game on the 17th. Hopefully I get a chance to play that, because in 2009 I've missed it because they came at the start of the year and I only started my career at the end of the year. So that's good. It's going to be special, and that's something you want to play, because that's every 12 years. And not a lot of rugby players can say they've ticked that box. So that's something I want to achieve as well. But and also just going back home, helping where I can. There's so much talent at Western Province, so much talent at the Stormers, not even at the Stormers Western Province, but at club rugby as well. Giving back, feeding back my experience and what I've learned throughout the years, especially in the midfield as well, with the young centers like Rikus, Dan, and Rowan Nel. If I can help the union in that type of way, to be strong in the next couple of years, 4 or 5 years. It's not about being selfish and, wanting to wear a 13 jumper. If in God's will, that opportunity comes, I'm a competitive lad. I will always push myself to a starting position. But for me, it's also about, strengthening the people around you. And hopefully I can do that in the Western Province culture. But for now, the main focus for me now is obviously to be in good shape, be fit, play some of my best, still play for some of my best rugby. And hopefully when God gives me opportunity, I can, cement myself in the 13 jumper. I can get 100 caps. I can play for the British Lions. And even the major step is obviously to play for the Springboks. So I'm not the guy that wants to think too far ahead. For me, it's about the next chapter and the next step. But the next step for now, in the next couple of weeks, is, play my best rugby for Wasps for the last 2 games that I still have. Sign off on a good note. Give the Wasps faithful the joy I want to give them as a player, and once that's finished, I can move on to the Western Province chapter and the journey for the next couple of years. So super excited from myself, for my family, to go back home, enjoy some braais and some hot weather, but it's gonna be exciting, yeah. No, for sure. Awesome. And I can assure you, I don't know if you kept an eye on the local media, South African media. Apart from our Barrick being very, very excited, the media, Cape Town, everyone is very excited. The news broke that you are returning home, and I can assure you that social media het bos gegaan. Juan De Jongh is terug. Hy gaan moontlik vir nog 'n jaar of 2 die Kaapse mense entertain. 'n ander ding waar jy baie passie vir is, jy het nou genoem braaivleis en natuurlik daar's Rochelle Kok. Ek weet sy is 'n groot Stormers supporter. Ook 'n dametjie van Parel, lekker om die Parelse mense warm hier te sien op Têkkel Talk Show. Juan, you very passionate about dancing. Jy hou 'n bietjie jou lyf gooi, né? Ons het 'n paar van jou akkels gesien dat jy nou en dan 'n drietjie druk. Is dit om jou fiks te hou? Is dit om jou six-pack in shape te hou? Waar kom die dansstorie vanaf en waar het begin? Nee, is eintlik maar net om 'n bietjie los te hou, verstaan? Kyk, Hugh Upload het die blueprint gegee. Hy sê as jy wil speel tot 40, gaan jy 'n bietjie dans. Ek geniet dit elke keer as ek uithardloop.
as man as sometimes is dit 'n beplanning, sometimes as ek 'n 3 druk en enjoyment kom oor 'n mens, maak 'n man maar akkeltjie of 2. Net om vir self te enjoy, maar ook vir die mense daar buite wat jy support en en hopelik is dit van genoeg op Nieuweland en dan sal hulle terugkom. Maar ja, ek is nou nie gister se kindie, is mos wat makliker om 23 te dans en 33. Ja, ek sien nou jy praat so. Het jy gesien dansa? Ja, ek het ook gesien dansa en as 'n paar ouens wat hier gekom het met comments van living room en so, maar guys, we will leave that for another day. Hy's oud daar, guy. Hy's jong daar. Ek het 2 clips wat ek gou gaan speel. So yeah, guys, if you haven't seen this, check this out. That's a giant robot. Up. Hy's awesome. Hey, as ek daai moet kry, nee, ek weet nie, my medical uit gaan nie baie gelukkig. Nee, ja, ek was sê ja. Hospitaal toe vir my. Ek kan nie glo hoe stupid ek was om my man aan te vat. Kyk nie maar, you look at a guy like that, you think nee man, die ou hy's groot gebuis, hy kan moet styf wees man, maar hy's los, like you won't believe man. Gee was. Ja, kyk op daai oomblik was ek 'n bietjie braaf geweest want almal weet mos nou hy's vir hy mannetjie op the white chicks wat so lekker dans met die Ja, en ek het net gesê, come on Juppie man, geef jy so 100 randjies, dat is hom goed af vanaf ons. Ek moet sê, ek sou gewen het as ek hier 'n baadjie aangehad het, sou ek moes Okay, yeah, that explains it. That explains it. Ek het 'n tweede klip hierso, as 'n kort clip, maar it's a bit loud, so you guys can just turn down the volume slightly. There is crowd involved, so have a look at this one. Hoe awesome gaan dit wees om WP jou lekker ding te hoor. Tot jy twee in klas. Daar is ook 'n skiew upload wat jy sê ja. Gangnam style daar. Awesome, great stuff. Look, yeah, guys, there's a lot of comments coming through, so we'll run through all the comments as we go along. But guys, we're all coming to the end of our show. Juan, you know, you've been an inspiration on the field, off the field. You know, we followed your career, you know, from your young days on, and see how you've grown as a player, and to being a role model for a lot of youngsters out there. What is your message to the youngsters that are looking to be the next Juan De Jongh or the next Gio Aplon or Jason Colby or, you know, Jean de Villiers? What should you tell them as a player that has been through the ranks, and to what they might face, and the challenge they might face? What message do you have for them? Een boodskap vir my is, whatever you want to achieve one day, keep it to yourself and follow your passion. Because at the end of the day, sometimes if people can't achieve things, they want to tell you can't do it. And whatever your droom is, hou dit close in your heart. Sometimes sal jou familie sometimes so sê, jy kan dit achieve, but soos van my kant af is dit belangrik om net jou droom vir jouself te hou. Net vir jouself te hou, nie deel dit met mense wat voel dit kan 'n realiteit vir jouself maak, maar volg jou passie. Maar saam met jou passie kom ook baie harde werk en baie direction om dinge te achieve. Ek moet sê, soos julle kan gehoor het deur die hele episode, ek het deur challenges gegaan. Daar was tye gewees dat ek self al gekoot het. Ek het was 'n jaar by 'n aksie gewees. Ek was 19, 20 jaar oud gewees en toe kry ek 'n besering in my heup
wat vir my 'n jaar met 'n aksie gehou het. En net toe ek my stappe in die ranks wil gemaak het deur daardie jare. Het baie mense altyd weer gesê, wat maak jy nou? Jy bly beseer, jy is besig om talent weg te gooi, jy moet fokus en al die tipe goed. Maar ek het 'n proses gehad en ek het geweet waartoe ek wil werk. En die grootste quote wat ek gehad het, wat ek agterop met deur gehad, was 8 woorde en dit was if it's to be, it's up to me. So vir die jong mense daar buite, dat hang net van jouself af as jy dinge wil achieve in die lewe. Jy kan nie verwag van jou broer om 5 keer te gaan hardloop, maar jy wil fiks raak of 100 passe te doen, maar jy wil die goed achieve. Jy moet ure insit, jy moet harde werk insit en seker maak jy werk so hard en dat niemand anders vingers kan wys nie en op die einde van die dag kan jy satisfied wees met die goed wat jy wil achieve in die lewe. En dit was my grootste quote gewees wat my plekke gevat het en soos julle weet, ek het challenges gehad wat mense gesê het, coaches wat my gesê het, jy sal dit nooit maak nie. Maar stay focus op jou task, have a tunnel vision. Veral met die size ding het ek altyd myself gesê, as mense my sê ek is nie groot genoeg, het ek myself gesê, if size mattered, why is the elephant not the king of the jungle? So jy moet nie saak maak wat ander mense van jou dink. Jy moet nie saak maak hoe ander mense lyk nie. Op die einde van die dag het God vir jou gawe gegee en vir jou krag gegee en ons weet waarvan ons krag kom. En as jy fokus op die belangrike goed van die lewe, sal al die ander goed vind plek val en die proses is die belangrikste as die result. Ja, jy kyk na die Springbok trui, maar jy moet weet wat ingaan om 'n Springbok trui te wil achieve en sodra jy bereid is om daai goedjies aan te wil pak, moet jy die ure insit, moet jy die sacrifices maak, moet jy op Saterdae vir mense kan sê, luister, so ek kan nie nou nie, ek het ander goed om aan te pak. Yeah. En sodra jy die regte mindset het om te achieve en hy tunnel vision in jouself het, sal jy dinge wil achieve. So is belangrik om op die task te bly en daai tipe goedjies net vorentoe te vat en hopelik if in God's will dinge sal vir jou gebeur. Yeah, for sure. Awesome. Juan, obviously, our slogan at the Têkkel Talk Show is encourage a culture of recognition, where we say to one another, it's time to say thank you to the legends that made a difference in the lives of so many people. So from us at the Têkkel Talk Show, from the many people watching in South Africa and all over the world, also greetings to the people in London, in England, watching. We want to thank Juan De Jongh for the many times that you inspired the people from Wellington, patent plates from Bykesvlei, Simondium, here where I'm from, Malmesbury, Darling, Riebeek, all the youngsters looking up to Juan De Jongh over the years, for the many times you led Western Province and the Stormers to glory, for the times you shared, the tears that you obviously also shared, but for all the entertainment. There's still some more to come, but also for representing South Africa in the UK with obviously with flying colours. We are so proud to have you on the show. We are so proud to know you, and we know that there's still many more years to come, not only as a player, but as a mentor, as a coach, as a beacon of hope. Juan De Jongh is back, and he will be sharing his expertise, his experiences with the future generation. Van my kant af, my vriend, baie dankie vir dit wat jy beteken en nog gaan beteken vir die samelewing. Ek is ongelooflik trots op jou en van die Têkkel Talk Show af sê ons goed gaan vir nog hoër hoogtes, mag dit net goed gaan met jou, jou familie, jou geliefdes en weet dat jy 'n groot verskil maak in die lewens van baie mense. Groete daar. Dankie manne, waardeer dit ja. Lekker. Ja, Berry, lekker om jou weer te hê and each and everyone at Têkkel Talk Show op YouTube, op Facebook, op Twitter, Juan De Jongh, the legend, the Western Province legend, the Springbok, the Wasp legend, die Wellington boytjie, op Têkkel Talk Show live vanaand. Hier. Tot volgende week. Groete.